wees gehoorsaam. Dit gaan hand aan hand met hierdie gewilligheid en hierdie gereedheid dat wanneer die Here sê kom, dan moet ek nie terugstaan en twyfel nie. Dan moet ek kom. Dan moet ek gaan gehoorsaam optree in wat hy van ons verwag. En weer eens Dawid se hart word vir my so mooi verteenwoordig hier in Petrus. Om u wil te doen my God is my een begeerte. U woord is my hele lewe. Psalm 40 vers 9. Petrus was nie tevrede om in die boetjie te bly nie. Hy was nie tevrede om te bly en aanhou sukkel in hierdie golwe nie. Hy wou saam met Jesus wees. Daar waar die groot dinge gebeur. En ek wil 'n oomblik hier stil staan. Want ek dink ons lees soms hierdie Bybelstories en hierdie verhale en dit word net 'n storie. En ons begryp nie altyd hoe wonderlik dit is nie. Ons begryp nie altyd dit het werklik gebeur nie. Maar ek wil hê ons moet in Petrus se skoene klim. En vir 'n oomblik dis nie Petrus wat geroep is nie. Dis ek. En dis jy. Nee. Dis nie Petrus in die bootjie sit nie, jy sit in die bootjie. En maak net julle oë toe vir so 'n oomblik en sit in die bootjie, voel hoe wieg die boot. Ons hoor die reën waai, ons hoef nie dit te imagine nie. Jy is al in die bootjie, jy het nou net hierdie stelling gemaak en gesê, Here beveel my om te kom en Jesus het gesê, kom. Hy het gesê, kom. En ek stel myself voor, daar is, hoe ek my hande op die kant sit, so oorleun en kyk. Jy weet, die golwe is nog precies dieselfde. Jesus het nog nie stil gemaak. Die wind waai nog net so hard. Maar hy het gesê, kom, so ek gaan kom. En hy rus so op die kantleuning, eerste voet uit. En jy weet, ek weet nie of jy die persoon as jou skoene sal uittrek of nou maar aangaan nie. Maar ek stel myself voor, ek staan nou en ek toets die water. Amper asof mens die temperatuur wil toets. Maar my toon word nie nat nie. Hier is iets wat gebeur. Die water gee nie weg nie. Ek kan my gewig op die water neersit. En stelselmatig verplaas ek gewig van binne die boot na hierdie voet op die water. En my hart begin klop van opgewondenheid. Kyk wat doen die Here. Hier is iets aan die gebeur. Maar mense kan mos nie sê jy het op die water geloop met een voet nog in die boot nie. En jy bring die volgende voet uit. En jy staan. Staan op die water. Stel jy self voor, jy staan op die water. Ek sien vir Petrus, ek staan op die water. Soos, ek kyk vir die disippels, sien julle dit? Is dit net ek? Of staan ek werklik op die water? Soos, dis wat my hart sal aangaan. Soos, mense is opgewonde. Kyk wat doen die Here. Hierdie goed in my lewe lank, as ek uit die boot moet klim, dan moet ek swem en spartel vir asem. Nou loop ek. My lewe lank, as ek in die water in loop, dit gee weg. Maar nou loop ek bo. Nou loop ek bo op dit. En julle, hierdie ding, wat angs en vrees om opgewek het, hierdie situasie waarin die disippels gesukkel het, waar hulle bang was, verander nou in verwondering. En wanneer ons soos Petrus gretig is, gereed is en gehoorsaam met Jesus se opdrag, dan kan dieselfde dinge wat my vul met angs en paniek, kan my nou in verwondering laat staan. Jesus het nog niks gedoen aan die situasie nie. Absoluut niks. En Kenneth het laatst ook daar gepraat ook van Daniel wat binne die leeukuil beland het. Die Bybel is vol sulke verhale. Sy vriende was binne die vuuroond. Josef was binne die put, binne die tronk. Maar God hulle gered deur die situasie, nie noodwendig uit dit uit nie. Maar maak nie saak wat my situasie is nie. Maak nie saak waar ek my bevind nie. Ek kan in verwondering staan. Hoor dit, dieselfde dinge wat my vul met angs, wat my oorweldig en my laat verdrink, dieselfde dinge wat struikelblokke is, word nou stepping stones, en ek kan staan in oorwinning. So, ons lees verder, hier is 'n wonderlike verhaal, en is so lekker om te sien, hoe Petrus op die water kan loop, en dat dit is die type God ons dien, wat ons op die water kan laat loop, maar ons allemaal weet ongelukkig hoe dit eindig. Toe Petrus sien hoe sterk is die wind,
het hy bang geword. Hy begin sink en uitgeroep, Here, red my. Here, red my. Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek om gegryp. En jylle, ek wil nie hier lang stil staan nie, maar nie, luister dit mooi Jesus sy hart hierso. Petrus het gestruikel, hy het getwyfel en hy het begin sink. Jesus sê vir hom, ek moes jou nooit uit die bootjie uitgeroep het nie. Jy is nie werd om by my te wees nie. Nee, dis nie wat hy vir hom sê nie. Wanneer ons val, wanneer ons struikel, Jesus is nog steeds daar. Hy gryp my nog steeds. Maar dit is nie die pad waar die Here wat wil hê ek moet stap nie. Hy wil nie hê my gebed moet gevul word met 'n hulpgeroep en my hele lewe moet ek uitskree om om my te help nie. Hy wil hê ons moet op die water loop. Dit is sy hart vir my en vir jou. Maar wanneer ons sink, wanneer ons val, is hy steeds daar. Ok, sê vir hom, klein gelowe, waarom het jy begin twyfel? Hulle het in die skei geklim en die wind het gaan lyn. Weerens, ek wil net jou 'n nota maak. Jesus bewys, hy het die mag oor die omstandighede. Hy het die mag om die storm stil te maak. Hy het die mag om die wind te laat bedaar, maar dit gaan nie daaroor nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan nie oor my en jou situasie nie. Dit gaan oor ons fokus op hom. Dit gaan oor ons verhouding met die Here. Want maak nie saak wat die situasie is nie. Ons kan rus en vrede vind by hom. Aan 3 vers 33, die manne in die skei het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die seun van God. Wanneer ons by water loop, wanneer ons kan uitstyg bo ons situasie, bo ons probleme, bo natuurlike rus en vrede beleef, is dit 'n getuienis vir die mense om ons. Hulle sien God se werk. So die laaste punt op die raamwerk, ek wil stilstaan by vers 30 net, die Petrus se aandag afhaal van Jesus, en hy plaas dit terug op die situasie, terug op die golwe en die wind, te begin sink.